What's up boys, vandaag is dit een kort video waar ek julle gaan verduidelik hoe die 700 subscriber skin giveaway gaan werk. Meeste van julle weet ons doen 'n giveaway, 'n skin giveaway enigiets van 800 V-bucks. So al wat jy moet doen om te enter boys, dit is regtig eenvoudig, dit is verniet, dit is basically a free giveaway. So al wat julle moet doen is julle moet subscribe as julle nog nie het nie en dan moet julle die WhatsApp groep join wat in die link in die description is ouens. So join my WhatsApp group, dis my YouTube se WhatsApp group. Jy moet op die WhatsApp group wees sodat jy kan enter vir die giveaway. So maak seker jy het die WhatsApp group gejoin en stuur dan vir my bewyse van dat jy dis subscribe is obviously. Die wat klaar subscribe is, julle is vriende, okay? Maar as jy 'n nuwe ou is en jy wil deelneem aan die giveaway, maak seker jy subscribe en sê dat jy wil ekstra entries kry om aan die giveaway deel te neem julle. Dan, ja, as jy bijvoorbeeld share na 'n chommie toe of twee en daai twee chommies subscribe actually, dan sê net, dan laat hulle net ook die WhatsApp group join en stuur vir my bewyse dat hulle ook subscribe het. Dan beteken dit jy kry nog twee entries. So hoe die entries werk is ek gaan almal se name op 'n hoed gooi, né? Of ek gaan dalk op my rekenaar gaan ek 'n random name pickertjie. Dan gaan ek al julle name op die name picker sit. Maak seker julle het my hierso ge-add en is al in loop sodat dan dit Vrydag sharp is sodat ons Vrydag giveaway kan doen sonder enige probleme, sonder dat ons hoef te wag of iets. So ja, dan sien ek julle boys Vrydag.